Sover het Satan baie mense mislei en geestelik blind en doof gemaak. Dis absolute waarheid. Die Bybelse waarskuwings is hard en duidelik. Luister baie mooi wat die Here vir julle gee. Efesiërs 4:27. Moenie die duiwel vat kans gee nie. So moenie die duiwel wat in die geesteswêreld 'n vat kans oor jou lewe gee nie. 2 Korintiërs 2:11. Die Satan in gees moenie die oorhand oor ons kry nie. Ons ken sy planne maar al te goed. So jy moet die hele tyd rekening hou met elke tree wat jy gee, waar jy jou bevind en watter geselskap, waar jy jou ook al in hierdie land en hierdie wêreld bevind, moet jy vertaal, jy moet notisie neem van sy geestelike teenwoordigheid rondom ons. En dis hoekom die woord sê 2 Korintiërs 2:11, die Satan moenie die oorhand oor ons kry nie. Ons ken sy planne maar al te goed. So jy moet waak en bid. Jy moet weet wat is reg en verkeerd in die oë van God. Jy moet weet hoe kan Satan aanval. Jy moet weet verstaan jy wat is reg en verkeerd in die oë van God? Wat is sonde? Jy wil mos God nie uittart nie. Jy wil nie bespotting van ons geloof in Jesus Christus se naam en oneer bring. Jy wil die pad stap van heiligheid, jy wil onder die lig en beskerming van God beweeg, en dit is hoekom hier sê, jy moenie vir die duiwel vat kans gee nie, ons moenie toelaat dat hy die oorhand oor ons kry nie, ons ken sy planne maar al te goed. Dit is, hierdie is geestelike leier, Paulus, Petrus, hulle wat met ons praat, manne wat die spore getrap het, wat op die fondamente van Jesus gebou het, wat geweet het, hoe werk die geesteswêreld, hulle het nie gewarry oor die vlees, hulle het gewarry oor die gees, dis waar al die probleme lê, want as hy vir jou die appel laat eet, of die vrug laat eet, is jy vas in ketangs, en hulle het dit geleer, hulle baie naby, hulle het nie melk gedrink, hulle geloof, hulle het vleis geëet, hulle geloof, nog 'n skrif, wat die Here vir julle almal gee is, 1 Timoteus 5:15, daar is reeds party, wat agter die Satan afgewyk het, dis die waarheid. Baie van ons sogenaamde Christene volg blindelings enige geestelike leier, enige dominee, pastoor, leraar, priester, profeet. Baie van ons het geestelik afgewyk en Satan het ons vasgevang in ketangs en ons is absoluut geestelik blind en doof. En partykeer dink jy die pad wat jy stap is reg. Ek kan vanaf sê in 80% van al die gevalle is dit absoluut verkeerd. Baie mense is met 'n halwe waarheid bedien en hulle word mislei en verlei. Dis hoekom ons vandag afvalligheid soos predikante sien wat mense wat in homoseksualiteit vasgevang is trou en dit goedkeur en praat. Kom ek vertel jou iets, daai mense, daar's 'n manier wat hy na God luister nie. Hoor ek vandag, hy's absoluut mislei. En Satan gebruik om siel en gees, misbruik Satan om as 'n vesting om al sy vuil werk te doen en hy bring die Here se naam in oneer en Satan maak 'n absolute bespotting van God en sy koninkryk deur hierdie daad. In die sogenaamde huis van God, in die kerk, is daar geestelike lui wat hierdie gruwel in God se oë kom goed praat en goed keer, is omdat hulle alles vrese kyk, hulle verstaan nie die geestelike aspek nie, hulle is absoluut nie geroep deur God, want as jy geroep is, sal jy na God se stem luister, en jy sal weet wat is reg en verkeerd, en God sal jou vermaan, hy sal nie toelaat jy sy naam so in oneer bring, en 'n absolute bespotting van Jesus Christus se kruis dood kom maak nie, definitief nie, en dit waar ons moet waaksaam en wakker, daar is reeds party van julle wat agter die Satan aan afgewyk het, wat al hierdie, alle wat sleg is goed praat, en wat goed is sleg praat, vertaai wat vir, hoe sê daai Maleagi 2:17, wat vir mense sê, almal wat verkeerde dinge doen, is goeie mense, verstaan jy, en wat God se teenwoordigheid bevraagt, jy gaan luister daai twee skrifte, Jesaja 5:20 en Maleagi 2:17, en dit is absoluut skokkend, dat ons die Bybel doodpreek, en hy het sy krag, hy is afgewater, hy is doodgepreek, doodgepraat, en hoe ons geloof kragteloos geword het, omdat baie mense van God se genade van Jesus se kruis dood 'n absolute bespotting kom maak het, omdat baie van hulle self opgeroep het, God het hulle nie eens opgeroep, God het hulle nie eens opdrag gegee nie, en op die einde dag gebruik Satan maar net daai persoon as vesting om al sy vuil werk te doen, en so bou hy aan sy koninkryk op, en hy soveel sogenaamde Christene wat daar in die kerke sit en al hierdie gruwelike dade en goddelose onheilige dade en perversiele dade goedkeur en goed praat en môre is nog 'n dag. Jy is deel van die probleem. Ek sê altyd, weet jy wat, is dieselfde jy en 'n ander persoon gaan roof 'n bank en jy vra my om die kar te bestuur. Ek is miskien nie saam met julle in die bank in nie, maar ek bestuur die kar, so dit maak my deel van die probleem.
Verstaan, en dit hoekom, ek sal nie 'n kerk ondersteun wat van God se huis 'n rowersnes maak, wat allerhande paarties en konserte daar hou, en van God se huis 'n besigheid, 'n maskepy kom maak het, en nie respek het vir sy huis nie. Ek bedoel, as ek na so 'n kerk toe gaan, is ek mos nou deel van die probleem, en ek, dit hoekom, ek bly eerder weg, en ek luister na sekere geestelike leiers se preke op die YouTube kanaal of op radio of op televisie. Ek gaan myself nie besoedel en deel wees van die probleem nie, definitief nie. Kom ons gaan verder aan. 2 Korintiërs 11:14 gee die Here vir julle, en geen wonder nie, luister mooi, Satan self doen hom voor as 'n engel van die lig. Hy het baie mense mislei. Hoeveel mense daar sê, weet jy wat, Jesus Christus was nou die dag daar by my. Weet jy wat, Jesus Christus het vir my dit gesê, wat hy geestelik kom. Hier is alles geestelik, wat hy kom en mense mislei en verlei. En hulle toets nie die woord met die woord nie. Verstaan, want as jy 'n Christen is, om 'n Christen te wees, is nie 'n one-man show nie. So as jy nie 100% seker is en duidelikheid het, dan moet jy die een liggaam van Christus kan gebruik, want die woord sê, as een dit lei almal saam, die hand kan die voet verwerp, die oor ook die neus nie. Dit gaan nie oor die eie ek nie, dit gaan oor die bruid van Jesus, die geestelike volk van God. Hoe kan ek sê die bruid van die een liggaam van Christus, volgens 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31, een geestelike liggaam in die geestesreale, waarvan ek en jy wat deel is, wat lid is daarvan, deel is van die liggaam, in God se mond, die Heilige Gees praat uit twee monde uit, en dis hoekom jy moet seker wees, hy doen homself voor as die engel van die lig, en soveel mense het al tot die val kom, soveel mense is mislei en verlei, want hulle hoor een stem, of hulle sien iets, en hulle gaan net soos 'n bus sonder briek in hulle hart loop, hulle toets nie die woord met die woord, hulle maak nie seker van dit wat hulle ontvang nie, en dan het Satan vir hulle gate grauw, hy touwe vir hulle span, en hulle kom tot 'n val, alles geestelik, baie, jy moet kan reg onderskei tussen gees en vlees, die geestelike wêreld het 'n direkte impak op die vleeslike wêreld, die gees het 'n direkte impak op die vlees, definitief. 2 Korintiërs 4 vers 4, hulle is die ongelowiges wie se verstand deur die God van hierdie wêreld, dis Satan, verblind is, sodat hulle die lig van die evangelie nie kan sien nie. Verstaan jy hoe werk alles geestelik en vleeslik? Hoor baie mooi, ek wil dit weer lees. Hulle is die ongelowiges wie se verstand deur die God van hierdie wêreld, Satan, verblind is, sodat hulle die lig tussen lig en duisternis en gees, dat hulle die lig van die evangelie nie kan sien nie. Dit is die evangelie van die heerlikheid van Christus, wat die beeld van God is. God is waar daar lig is, Jesus is waar daar lig is, waar daar heiligheid is, waar daar waarheid is, waar daar respect vir God is, gehoorsaamheid vir God, dit waar Jesus Christus beweeg. Nie hierdie ongelowige wie se verstand deur die God van hierdie wêreld, deur Satan verblind, hulle verstand word afgestomp, hulle word geestelik blind en doof, en dis ook om baie mense vandaar skree, ek is 'n Christen, maar hulle lewe in sonde. Verstaan jy, jy sien nie die vrugte van 'n opregte bekering in hulle lewens. Hulle skree hierdie kant, hulle die Heilige Gees ontvang, maar hierdie kant lewe hulle in duisternis. En jy moet dit geestelik en vleeslik kan onderskei. Dit waaksame, jy moet waaksame wakker wees, opreg soos duiwel, versigtig as 'n slange. Anders te gaan hierdie type mense jou tot 'n val bring. Verstaan jy waaroor dit gaan? Geestelik en vleeslik. God is gees, jy moet God in gees en waarheid kan aanbid. En dis hoekom die Here leer ons om in gees na mense te kyk. Maak nie saak of hy jou ma, jou pa, jou broer, jou suster is. Maak nie saak of hy jou beste chommie is, jou beste vriend, vriendin, werkgewer, werknemer, of hy wit, bruin of swart hier buite is nie. Matteus 12 46 tot 50 sê die woord: "Wie is Jesus se moeder? Wie is sy broer? Wie is sy susters? Almal wat die wil van God doen." Baie belang, of hy wit, bruin of swart, man, vrou of kind, of hy Afrikaans, Engels of Soto is, aan sy vrugte sal jy hom identifiseer of hy 'n kind van God is, en of hy speel met God se genade, of hy 'n kind van Satan is. Maak nie saak nie, dis hoekom jy goeie wit mense kry, slegte wit mense, goeie bruin mense, slegte bruin mense, goeie swart mense, slegte swart mense kry. Verstaan jy, jy moet reg en goed kan onderskei, en jy moet in gees na alles kan kyk. Dit waar oor alles gaan, die plek waar jy en jy, as jy jou kop neer en jy wil hemel toe gaan, is dit in gees en vlees. Dit is in gees, my liewe broer en sister. Dit is verskriklik belangrik dat jy sal reg onderskei. Dit help jy sit hier en slaap, en wanneer jy oë oop maak na jy in 'n motorongeluk sterf, of met 'n siekte soos kanker sterf, of wat jy vermoor is, of in oorlog jou lewe verloor,
dat jy op een van die dag wil wakker skrik en dan vir God sê, nee, ek het nie geweet, gaan die Here sê, nee, maar jy is vir maande gewaarsku, jy het dit geweet, jy, jou keuse was het om die wêreld te geniet, dis jou probleem, ek moes op sy staan, en dis ook om die Here sê, wie my eer sal ek eer, en wie my minnag sal ek minnag, hard en duidelik, vir God, sy kinders, is Satan, een struikelblok, hoor julle wat ek sê, vir God, sy kinders, is Satan, een struikelblok, Jesus het vir ons geleer hoe om vir Satan teen te staan, Jesus. Onderskei in gees, dit wat Jesus ons geleer het, nie in vlees nie. Praat en tree op met wysheid. Die Satan kan geestelik en vleeslik aanval, wat ek julle nou verduidelik het. In Simon Petrus se geval het Satan vleeslik deur Simon Petrus aangeval en probeer om vir Jesus te probeer verlei. Wees opreg soos duiwel, versigtig soos 'n slang, wees waaksaam teen die bose geestelike aanvalle van Satan. Hier wys die Here vir jou hoe Satan, hoe Jesus Christus en Simon Petrus by mekaar staan. En hoe die Here ons leer om geestelik te onderskei wat Satan deur Simon Petrus gemanifesteer het. Wat hy vir Jesus Christus probeer tot 'n val bring, wat hy mislei het en hoe Jesus reg geonderskei het en vir Satan in Simon Petrus raak. Jesus het nie met Simon Petrus hier gepraat, hy het met die gees in Simon Petrus gepraat. Luister baie mooi, luister, kyk in gees, dat die Here jou oopmaak, dat die Here jou verstand open om te verstaan wat ek vir jou sê. Luister na die skrif wat ek nou vir jou gaan lees. Matteus 16:23, en weet jy wat, so Satan deur Simon Petrus gemanifesteer het in hierdie geval. So doen hy dit deur baie ander mense, wit, bruin en swart. En dis ook om jy partykeer hoor, hierdie ou het vir 20 jaar saam met 'n boer op die plaas gewerk, en ewe skielik gemaak het die boer dood. Of hierdie ou werk, of hy bly al vir 3 jaar, 5 jaar, 7 jaar saam met my aan huis, en môre dan kom verkrag jou dogter, of hy verkrag jou vrou. Verstaan jy? Dis hoe dit werk, dis hoe Satan deur mense manifesteer. Maar as jy melk drink in jou geloof, en koeksisters eet, dan gaan jy stagneer, vertel jou verstand gaan afgestom word, en jy gaan melk drink in jou geloof, en jy gaan nie vleis eet, en 'n uurse tyd spandeer in 'n kerk op 'n Sondag, net 1 uur, sal vir jou genoeg wees, om jou gewete te sis, maar jy groei nie, en jy stagneer in gees en vlees, dit wat gebeur, jy stagneer, jy groei nie, en jy sien nie die vyand vir wie en wat hy is, en môre dan kom sit hy vir jou ore aan, of hy kom doen jou in, en dis ook ek sê, die Heer het my paar voorbeelde, wat ek nou vir julle gaan noem, ek probeer julle, net so gauw as moet ek net die basis, die fondamente van hierdie leerstelling neerlê, Matteus 16:23, Maar Jesus het na Petrus toe gedraai, sien dit in jou gees, sien dit in jou vlees, maar Jesus het na Petrus toe gedraai en vir hom gesê, moenie in my pad staan nie, Satan, jy is vir my 'n struikelblok, want jy dink nie aan wat God wil hê nie, maar aan wat die mense wil hê. My liewe broer, suster, ek is 9 jaar in hierdie bediening. Weet jy hoeveel keer het Satan al deur mense na my toe gekom, of het familie is, of het vriende is, of het ouers is, broers, susters, swaar, skoonsusters, werkgewer, werknemers, valse broers en susters, ek kan boeke skryf, gaan kyk na Devilsdorp, na die dokumentêr van Devilsdorp, hoe Satan deur daai mense gekom, en geestelike kinders, geestelike leier van God vermoor, wat hy kom soos 'n dief van die nag, soos 'n engel van die lig, soos 'n brilie, op soek na iemand om te verslind en te verskeer, en as jy koeksusters eet en koffie drink, gaan jy dit nie sien kom nie, en dis hoekom baie van ons ore aangesit word, omdat ons lewe of die geesteswêreld hier rondom ons nie bestaan, en Satan hou partytjie tussen ons, nou luister baie baie mooi wat die Here vir julle verduidelik, Satan plant die saad van duisternis in mense se gedagtes om sonde te doen, dis waar alles begin, die gees en dan die vlees, die geesteswêreld op die vleeslike wêreld, kyk hier so, hier die Heere vir my net so 1 of 2 voorbeelde om dit vir julle te wys, kyk baie mooi wat die Heere vir my gee, die eerste voorbeeld is Eva in die tuin van Eden, wat Satan deur die slang gemanifesteer het, so dis die gees, wat deur die vlees manifesteer, Satan in gees manifesteer deur die slang in vlees, en hy kom plant die gedagte in Eva, sy gedagtes in haar denke, om op die einde van die dag die vrugte te eet, wat God hulle vermaan en gewaarsku het om nie te doen nie, dis waar hy kom, hy begin by die gedagte, vertel jy, onthou jou oë is die venster van jou siel, selfs jou ore ook, jou seksualiteit, jou hande, jou voete, jou vingers, vertel jy, dit alles deel op jou mens, op die centerpunt van jou menswees, van wie en wat jy is,
En dit wat Satan doen, dit is, hy val jou eers geestelik aan. Hy kom plan daai saad in jou gedagtes en jou hart en hy kleer alles mooi in met 'n klomp koutjies en kleurprentjies, kleer hy alles vir jou mooi in. Sodat dit lekker lyk, sodat dit goed lyk en dan kom jy op die einde van die dag tot 'n val. As ons kyk na Dawid ook wat egsbreek en moord gepleeg het, wat het gebeur? Verstaan jy, daai vrou gekyk en hy het gehou daarvan van wat hy sien en sy het alles gehad wat hy begeer. En hy het nie 'n saak gehad of sy getroud is of sy 'n man het nie. Sy het nie 'n saak gehad. Hy wou gehad het wat sy daai het om vir hom te bied. En die gedagte was klaar deur die Satan in sy gedagtes geplant en dit het net hy het dit gaan kunsmis in water gooi en hy het die gedagte in daad, hy het die gedagte in daad oorgesit en hy het owerspel gepleeg en hy het op die einde van die dag vir Irija ook vermoor. Indirek, hy was nie self verantwoordelik vir Irija se dood, maar hy het indirek was hy verantwoordelik wat hy opdrag gegee het dat hy tot 'n val kom. En dis hoe die geesteswêreld werk. Kyk die gees met die vlees. Dis wat Satan met almal van ons doen. Dit begin by die gedagte van sonde in jou gees en jou hart, wat hy dit inkleer, wat hy vir jou sê, nee man, jy kan maar jou vrou rondhoer, niemand gaan dit uitvind nie, verstaan jy, kan maar rondslaap, niemand sal jou uitvind, dit is, verstaan jy, jy moet jou verslawing van jou liggaam kan bevredig, moet nie hoor nie, Jesus se genade is vir jou genoeg, glo net in hom, hoor, jy sien, hy sit al daai gedagtes in jou denke, en hy laat alles so onskuldig lyk, en dit is waar alles begin, en dit is wat, sonde soos pornografie net so verkeerd maak, wat hy pomp jou kop vol saad van duisternis en hy laat alles goed en lekker lyk en môre as jy jou oë uitvee as jou gedagtes besoedel en jy word dag en nag gebombardeer met gemors en prentjies, kaal naakte perverse gedagtes in jou kop en môre dan krap jy aan jou kinders of aan jou dogter of jy krap aan hulle vriendinne of jy krap aan jou, verstaan jy, jy begin rondslaap en jy begin foto's uitruil en goed en so maak saad aan jou gedagtes afgestomp en pomp jou kop vol saad van duisternis. Dis hoe hy werk, dis waar alles begin. Verstaan jy, hy laat alles onskuldig voel en môre dan sê, nee, weet jy wat, ek is nou moeg na die foto's kyk en myself bevredig, ek gaan dit nou uittoets by 'n bordeel of 'n hoerhuis of wat jy ook al wil sê, of by 'n stripklap, en dit is hoe dit eskaleer, en as jy jou oë uitvee, het jy jou vrou verneek met 1 of 2 of 3 of 5, self 50 vrouens later, verstaan jy, en dit, hy kleer dit in, daar is nie probleem nie, maar weet jy wat, hy het jou klaar in sy ketting vas, hy het jou klaar in die gat wat hy jou wil hê, toe het nie 'n saak met jou nie, maar gaan doen bevryding, gaan vir bevryding en sondebeleis, kom in suiwerheid en heiligheid, siel, gees, vlees, verstand en hart, dan sal realiteit jou tref, glo my, ek was daar, ek weet waarvan ek praat, Johannes 13 vers 2, kyk wat het Satan met Judas Iskariot gedoen, Johannes 13 2, eers saai Satan die gedagte, die saad van sy bose koninkryk, kyk wat doen Satan in gees, Jesus en sy disciples was aan tafel, die duiwel het toe al klaar vir Judas, seun van Simon Iskariot, om die gedagte gebring om Jesus te verraai, so waar het begin met die gedagte in die kop, in die hart, nee, in die denke, nee, baie belangrik, Johannes 13, 27, as jy die saad kos gee, wat in jou kop geplant is, soos Judas Iskariot, of water gee, vaar die Satan binnen jou in geestelik. Kyk, dit het precies met Dawid ook gebeur. Verstaan jy, dit is ook om my owerspel gepleeg het met Batsheba en op die einde van die dag het die Satan omgelei om Irija dood te maak en automatisch is daar nog 'n kind ook gebore uit die owerspel uit. Verstaan jy, dit is hoe dit werk. Luister hier so Johannes 13, 27, so hy het Judas Iskariot eerst die gedagte in sy kop gebring, in sy verstand, in sy denke, in sy gees, in sy hart, en toe hy dit kos gee en water gee, toe neem hy besit van Judas Iskariot. Ok, luister hier, Johannes 13, 27, en nadat Judas die stikkie brood gevat het, het die Satan in hom ingevaar, dis geestelik wat in die vlees ingaan, ok, baie belang, jy moet het recht kan onderskei en sien, so en nadat Judas die stikkie brood gevat het, het Satan in hom ingevaar, toe sê Jesus vir hom, wat jy wil doen, moet jy baie gou doen. Alright, Jesus het klaar geweet, waar gaan Judas in elk geval opeindig op die einde van die dag.